Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Nou, vandag is die laaste dag van 2018, so kom ons sluit die dag af of die jaar af met woorde van wysheid vir dit wat voorlê. Kom ons lees saam Jesaja 43 vanaf vers 18 af. Hy sê: "Vergeet al die dinge wat in die verlede gebeur het. Dis niks in vergelyking met wat ek nou gaan doen nie. Ek gaan iets nuuts doen. Dit het al reeds begin gebeur. Sien julle dit nie? Ek maak 'n pad deur die woestyn vir my volk om huis toe te kom. Ek maak vir hulle riviere in die woestyn." Ek dink ons allemaal het al hierdie skrif een of ander tyd in ons lewe gelees en gebruik. Iets van vergeet die verlede, God gaan iets nuuts doen. En ek dink mense sê baie keer ook, wens hoe dis waar. Hoe weet ek dis waar vir my? Hoe weet ek is waar vir nou? Ek dink die antwoord is, dis wat jy bid en vra. Vir my, in my eie lewe bid ek, sê Here, maak hierdie woorde waar. Laat ek vergeet die seer, die pyn, die teleurstelling, sy 2018, dat ek daaruit leer, dat ek 'n beter mens word daaruit. Maar dan, Here, ek het hoop en verwagting vir die nuwe dinge wat U gaan doen. En hier is die feite, daar's altyd nuwe goed. Nuwe bewegings, nuwe winde, nuwe geleenthede, nuwe strome wat die Here gaan doen. So, hy sê ek het al reeds begin. Ek bou vir jou 'n toekoms. Ek's besig om vir jou nuwe goed te doen. Sien dit raak. Bid daarvoor, vra daarvoor en dan begin jy dit raak sien in jou lewe. Kom ons bid dit saam en ons sluit die jaar so af. Hemelse Vader, dankie vir al die mooi dinge van 2018 en dankie ook maar vir al die hartseer dinge. En die belangrikheid is, wat leer ek uit? Hoe word ek sterk daardeur? En dankie Here dat ons nou 2018 agter ons kan plaas. Maar meer nog, dankie dat ons kan uitkyk na 2019, die nuwe dinge wat U besig is om te doen, die nuwe geleenthede wat U vir ons gee. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou volgende jaar weer.